Goeiedag gemeente, boeties, sissies. Het is lekker om met elkaar te praten vanuit die woord. En vooral rondom die boek Handelingen. Die handelingen van die kerk vandaag, waar ons weer daar is een profetische perspectief wat God voor ons wil geven. Zoals wat die kerk verstaan het in die boek van Handelingen. Hoe om naar die toekomst te kijken in die licht van die profetie van die verleden. Van dit wat vervul is vandaag en dit wat vervolg gaan worden in die toekomst. Een verwachting om Jezus en meer van hom te zien elke dag. Zeven centrale thema's is ons bezig om naar te kijken: gebed, geloof, geanker, gesprekken, genade, genoeg en geliefdes. Wat ons zien, wat God ons geeft. Ons het gepraat over gebed, waar ik bid en ik geloof en ik daag jou uit op niet. Mijn broer, mijn zus, dat je onder leiding van die Heilige Geest zal kijken naar die verdieping en die verbreding van jou woordeskat en hoe je jezelf uitdrukt tot God in. En dit wat in jou hart is bekend maak tot hom, maar ook al hoe meer verstaan vanuit sy woord, hoe om akkuraat te bid. Mag je rechtig met die 12 facilitering groepies jezelf gee en toelaat dat die Heilige Geest vir jou uitdaag en een nieuwe discipline gee rondom gebed. Ons het gepraat rondom geloof. Geloof wat uit die gehoor is en gehoor vanuit die woord van God volgens Romeine 10 vers 17. Ons het gekyk naar die woord as saad, die woord as reen, die woord as brood, die woord as lig, die woord as swaard, die woord as rots, die woord as vuur, die woord as lewe, die woord as waarheid en die woord as een getuienis in en deur en oor ons levens. Daar sê, in die derde punt het ons gekyk na hoe ons geanker moet wees. Geanker omdat ons die waarde sien van wat is belangrijk en wat is niet belangrijk. Nie, ons kan het alleen zien als ons volgens die waarheid wandel en niet eerstens volgens die feiten niet. Want op grond van waarheid zal ons eer dit wat God ziet. Volgens die feiten zal ons oordeel volgens onze omstandigheden, oor wat is recht, wat is verkeerd. Maar feiten wat ons niet noodwendig vry gaan maak nie, want alleen die waarheid maak ons vrij. Mag ons verstaan hoe om te eer en mense te eer, God te eer, ons eie leven te eer wat God ons gee, in plaats daarvan om te kijken naar ons mislukkings, ons successe, ons omstandighede, positief of negatief. In die licht van hierdie drie facette wil ek vandag iets anders voor ons uitlig. So kom ons focus bykie daarop. Wat ik wil uitleg vandaag gaan oor Psalm 119. In Psalm 119 sien ons baie facette van die woord van God, wat beskryf en omskryf word. Ons kan ook sien daar so oor die 70 verrassende, uitdagende facette oor hoe ons kan en hoe ons moet onszelf positioneer tot sy woord, hoe jy moet reageer op sy woord en hoe jy sy woord moet hanteer. Ja, en respecteer. As ek vir jy moet sê, wanneer ons kyk na sekere woorde wat genoem word in Psalm 119, dan is my vraag tot jou, wat maak jy tot sy woord? Wat maak jy met sy woord? Waar sy woord as wet, daar is om te beklemtoon die beginsels, waar volgens en waar binnen ons moet leef elke dag. Sy woord as geboeie, wat beklemtoon die onbetwistbare, ononderhandelbare opdragte, wat God tot ons gee. God sy woord as bevele, wat tot ons beklemtoon die opdragte, wat onmiddellike reaksie vereis van ons levens. Die woord as insettinge, wat tot ons beklemtoon die insette, soos wat hulle in Engels sê, die input, die raad, tot specifieke situaties en aspekte in ons levens. Die woord as regverdige verordeninge, wat tot ons beklemtoon die rechte, perfecte bepalings vir goddelike orde in ons levens. Mag dit so wees in Jesus naam. Wat doen ons met die woord as oordele, wat tot ons beklemtoon, die uitsprake oor Godse finale besluite, sy finale besluite, met sy gesag, in alles wat ons om ons sien,
en waardoor ons gaan. Ons sien sy woord as paaie of as wee wat tot ons beklemtoon, die planne, die strategieë, die deurbrake wat God vir ons het en wat ons sal kan sien. Ons sien die woord wat gepraat word van as kennis en dit beklemtoon op nie die ken van Godse woord, nie net in die context van informatie nie, maar in die context van verhouding met God. Inligting wat verwerk en gesien word volgens sy hart en my hart wat by mekaar is. As ons sien die woord as wonders, Godse wonders in die woord, dan word tot ons beklemtoon Godse woorde en werke wat bewondering en aanbidding tot gevolg het vanuit ons hart. Ons sien Godse woord as beloftes, die beloftes in sy woord, wat tot ons beklemtoon die seëninge en die veilige initiatiewe van God, wat hy wil beklemtoon, dit wat hy wil beklemtoon in sy verhouding met ons. Kyk ons na die woord as getuienisse, dan beklemtoon dit tot ons die akkurate, die praktiese bewyse van die goddelike impak wat sy woord in ons kan hê, dat hy is en dat ons kan verstaan wie hy is. Die woord waar dit genoem word as sy naam, dat sy naam verduidelik word in die woord, wil ons eintlik sê dat dit beklemtoon 'n opsommende beskrywing, 'n opsommende beskrywing wat op 'n eenvoudige manier verduidelik vir ons wie hy is. As ons dan die beskrywing en omskrywing van sy woord sien en wat dit beteken en hoe God die rykdom van sy woord beskryf, dan wil ek vir jou graag 7 opdragte gee. 7 opsommende opdragte vanuit al hierdie, ja, ek wil sê honderde verse vanuit Psalm 119. Kyk daarna asseblief, gee jouself om 'n studie te maak vanuit hierdie fantastiese psalm met so 'n rykdom van definisie oor hoe ons interaksie en hoe ons interaksie en omgang met die woord akkuraat en duidelik moet wees. Gee my geleentheid daarvoor en my broer, my sis, asseblief vra die Heilige Gees om jou in dit in te lei, duik in die woord in en jy gaan verbaas wees oor dit wat God vir jou gaan wys. Here, vanuit Psalm 119 sien ek soveel kosbaarhede van dit wat U aan my openbaar. En eerstens wil ek verklaar, Here, ek aanvaar U woord. Ek aanvaar U woord, Here. U het die finale sê in my lewe. En soos wat dit dan staan ook in Psalm 119, wil ek U vra, Here, verwyder van my die weg van leuns. Want ek kies die weg van waarheid. Here, laat my voete teruggaan na U getuienisse en maak my voetstappe vas in U woord. Neig my hart tot U getuienisse en ek doen dit deur die genade en die krag van die Heilige Gees, Here. Red my volgens U beloftes, Here. En laat U hand my tot hulp wees, want ek is lief vir U beveel en ek kies dit met my hele hart. Wees my genadig volgens U belofte, Here. En my hart sal in U woord en met U woord wees. Dankie dat U dit vir my doen en met my doen, Here, deur U Gees in Jesus naam. Amen. Here, ek aanvaar nie net U woord nie, maar ek sal U woord leer waar U my beveel om U woord te leer. Here, vanuit Psalm 119 sê U, ek moet U regverdige verordeninge leer. Ek moet U insettinge leer. U gebooie moet ek leer. Ek moet let op U gebooie, Here, en let op U paaie. Ek kies dit vandag. Ek sal ag gee op U getuienisse. Ek sal U beveele oordink, U insettinge oordink, U wonders oordink, U weë, U woord oordink, Here. En ek sal bepeins ja die oordeele uit U hart en dit wat U sê. Ek sal U naam ken, Here, en ek ontvang dan U getuienisse. Laat my dit verstaan die weg van U beveel, Here. Maak my verstandig volgens U woord. Ek het goeie insig nodig, Here. Leer my hierdie goeie insig.
Ek kies dit, Here, met 'n verklaring dat ek geniet u woord en ek soek u woord en ek wil nie leef sonder u woord nie, want u woord is die fondasie van my lewe. Dankie daarvoor, Here. Ja, ek sal u woord leer. Here, ek kom voor u en nie net aanvaar ek u woord nie. Nie net wil ek u woord leer en ek vra u o Heilige Gees om die leermeester te wees om my God se woord te leer. Nee, ek kies om u woord te sien. Ek wil dit nie net kopkennis maak. Nee, Here, ek soek nie net inligting nie. Ek wil dit sien. Ek wil sien wat u sê, Here. Daarom wag ek op u woord. Wag ek op u verordeninge en dit wat u vir my sê sodat ek kan verstaan. Ek soek u beveel. Ek soek dit in die woord om dit te sien. Nie net te lees nie, Here. Daarom soos dit sodat ek kan glo 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Sodat ek kan glo dit wat uit die hart uitkom en die woord kan glo. Dis hoekom ek wil sien, Here, dit wat u sien en dit hoekom u dit geskryf het, Here. Ek sien dan die wonders van u wet en ek wil dit meer en meer so doen, Here, en dat ek voor my kan stel, voor my kan plaas u woord, u verordeninge. Want my oë smag na u beloftes. My oë smag na u woord. My oë smag om meer van u te kan verstaan en te kan sien. Here, ek sien net al hoe meer die mooiheid, die skoonheid van u woord. Ek sien net al hoe meer die impak van u woord. En daarom, soos wat ek het sien, het ek 'n begeerte, Here, om meer te sien. Want u is een fantastiese God, Here. Die enigste God, die enige God, die skepper van hemel en aarde. En as ek kyk na die skepping, dan staan ek verbaas. As ek net dink oor hoe u dit geskep het met u woord. Dankie vir u woord, Here, in Jesus naam. Amen. Here God, ek sal nie net u woord aanvaar. Ek sal dit ook leer. Ek sal dit sien en al hoe meer begin verstaan, u hart in dit sien. Maar ook wil ons en wil ek u woord hou. Ek wil dit by my hou. U sê vir my en u beveel my dat ek al u gebooie moet hou. U woord in my hart moet hou. U beveel moet hou. Ek kies dit vandag. Ek bære u woord dan in my hart. En ek sal bewaar u getuienisse, woord, insettinge, wet, beveelings, gebooie, Here. Ek kleef dit aan. Ek sal u getuienisse aankleef. En ek sal my pad hou na u woord en u woord nie vergeet nie. U wet, u insettinge, beveelings en gebooie nie vergeet nie. Soos wat ek dit elke dag sal bepeins. Dis vir my kosbaar, Here, en daarom sal dit deel van my lewe so wees. En dankie vir al hierdie woorde, skat, Here. Wys my die diepte daarvan en hoe om dit prakties te doen. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Here, ek is opgewonde oor U woord en ek sê dankie vir Psalm 119 waar ek dan sien, Here, dat ek U woord moet aanvaar, U woord moet leer, U woord moet sien, dit wat U sê, U woord moet hou en ek kies om dit te hou sodat ek ook kan verklaar, ek sal u woord doen, ek sal dit gehoorsaam, ek doen u woord, sodat die mense, Here, u woord kan sien in wat ek doen. Daarom, soos wat u dit verklaar, en ook Psalm 119, sê ek, ja, ek sal wandel in u wet, in u weë, in die weg van u gebooie, Here. Ek sal opstaan, ek sal my oprig volgens u woord. Ek sal nie afdwaal van u gebooie, u wet, ja, Here. Laat u woord dan 'n lig wees vir my pad en 'n lamp vir my voet, Here, en hoe ek wandel en hoe ek reageer en hoe ek u woord doen. Ek sal dan nie afwyk van u getuienis nie. Maak my verstandig, Here, dat ek daar volgens kan lewe. Ek haas my. Ek sal nie talm om u gebooie te onderhou, nie net te hou nie, maar tot aksie oor te gaan met dit, Here. Dankie daarvoor, Here, dat u my help dat het prakties sal manifesteer. Dat dit prakties sal manifesteer in my lewe. Dat deur dit wat ek doen, Here, mense sal sien, daar kan ek die woord van God sien werk. Here, die woord van God moet werk in my en deur my,
moet het werk. Dank je, Heere, dat ik tot actie kan oorgaan en gehoorzaamheid tot U woord, omdat ik kies om U woord te respecteren boven alles. Ik eer U daarvoor in Jezus' naam. Vader Amen. God, U het door U seun die woord gegee. En Heere, dit was mijn verklaring, dit is nog steeds mijn verklaring om te zeggen: ik aanvaar U woord, ik leer U woord, ik zie U woord, ik hou U woord, ik doe U woord door U genade. En dan vandaag wil ik zeggen, Heere, ik zal U woord praten en ik zal U woord zingen. Soos wat U sê, Heere, in Psalm 119, so sê ek ook, ja, Heere, ek sal met my lippe vertel die verordeninge van U mond. Ek sal spreek ook voor konings, voor mense wat baie gesag het, sal ek spreek oor U getuienisse. Ek sal my hande ophef na U gebooie en U lof besing vanuit die woord. My gesange is die insettinge van God. Ek loof U vir U regverdige verordeninge, Heere. Ja, sewe maal oor U regverdige verordeninge. My tong sal U woord besing, my lippe sal lofsange laat uitstroom, Heere. Ag, Heere, ek geniet dit om oor U woord te sing en U woord te besing en vanuit U woord te sing, Heere, met U woordeskat wat vanaf U kom. Ek sal het praat, ek wil U woord praat, nie omdat ek moet nie, omdat ek wil, Heere. En omdat ek vrolijk is oor U getuienisse, omdat vir my lieflik is, omdat ek opgewonde is oor U woord. Dankie dat U dit in my werk, dat dit 'n realiteit kan wees en dat ek my lewe kan geniet vanuit U woord as fondasie in Jesus naam. Heere, Amen. Vader, Seun, Heilige Gees, ek is opgewonde oor U woord. In die begin was die woord was by God en die woord was God. In die begin was die woord, Heere, en aan die einde van die dag is dit die woord wat vervul sal word, waar ons die volheid sien van wie U is, soos wat U ons verras, selfs vandag, elke dag, hoe ons die vervulling van die woord meer en meer sien, met Christus as die sentraliteit van die woord. Heere, as ek dan die woord aanvaar, die woord leer, die woord sien, U woord hou, U woord doen, U woord sing en praat oor U woord, wil ek finaal sê, Heere, ek wil U woord geniet. U beveel my om U woord te geniet. So ek in Psalm 119, stem ek saam met David, Heere, om te sê, ek begeer U bevele. Ek is lief vir U gebooie, lief vir U wet, ek is lief vir U getuienisse, lief vir U naam, lief vir U woord. My siel verlang na U verordeninge, Heere. My siel verlang na U gebooie. Ek het 'n behaag in die pad van U gebooie. Laat my hart tog opreg wees in die insettinge, Heere. Ek sal vrolik wees in die weg van U getuienisse. Ek sal vrolik wees oor U beloftes. U getuienisse is die vreugde van my hart, Heere. Die vreugde van my hart. Ek verlustig my in U insettinge, vanuit my hart verlustig ek my in U insettinge gebooie wet. Ja, want U getuienisse, ja, is my verlustiging. Ek ontvang U vrede. U vrede wat my hart beskerm, my hart omvou en my gemoed, omdat ek U wet lief het. Dankie daarvoor, Heere, dat ek my hart kan vind, die ware hart, wat mooi is, wat U mooi gemaak het, maar wat U mooi gemaak het deur die woord, en ek sal so U woord in my hart bære. Ek sal my hart nie vol gemors bære nie, Heere, nee, maar dankie dat as ek U woord in my hart kan bære, kan daar vanuit my hart 'n 30, 60, 100-voudige oes in deur my lewe manifesteer vir almal om my, maar ook vir my kinders en hulle kinders. En hulle kinders, dankie Heere, vir elkeen wat hierdie gebed hoor, ek spreek het oor hulle en ek sê, aanvaar God se woord, leer God se woord, sien sy woord, hou sy woord, doen sy woord, praat en sing sy woord, en absoluut geniet sy woord vanuit jou hart. Amen.